As jy terugdink oor jou lewe, kan jy 'n geleentheid onthou waar 'n prominente persoon, 'n gesagsfiguur in jou lewe, jou pa, jou ma, jou oupa, jou ouma, skoolhoof of 'n onderwyser, na jou toe gekom het en jou eenkant geneem het en vir jou gesê het, ek sien iets goeds in jou. Jy het dalk gewys op 'n hoedanigheid, 'n vernuf, 'n gawe wat jy het, en vir jou gesê, dat ek kan net dink, dat dit vir jou iets baie goed in die toekoms sal meebring, as jy agslaan op dit wat in jou is. Dis iets wat jy kan onthou, want dit het 'n groot invloed op jou lewe gehad, dit het dit wat in jou is, bevestig, jou dalk bewus gemaak van iets wat jy nooit van bewus was nie. En dit het jou 'n nuwe idee gegee van jouself en van moontlikhede vir jou toekoms. Dit het besluite wat jy geneem het beïnvloed. Ek vra vir jou of jy kan onthou toe jy geseën was. Want dit is wat die woordjie seën beteken. In die Latijn, bene, dicere, is dit letterlik om goed te praat. Het iemand baie goeie woorde oor jou uitgespreek wat jou krag gegee het? Wat jou laat droom het? Wat jou gemotiveer het vir jou lewe? Ongelukkig kan baie van ons nie aan noemenswaardige geleenthede dink waar dit met ons gebeur het in ons lewens nie. Want dit is hoe God is. Hy seën. Ek meen, dis een van die eerste goed wat ons lees in die Bybel. Op die eerste bladsy is dat God kan praat. En taal kom van hom af. En as hy goed sê, dan gebeur dit. En toe hy geskep het met sy woorde, toe kyk hy na wat hy tot stand gebring het. En toe seën hy dit, deur te sê, dit is goed. En toe hy na die mens kyk, waarmee hy so 'n bietjie meer moeite gedoen het, is net woorde, hy het ook stof gevat, en in dit ingeblaas, toe sê hy, dit is baie goed. Dis om dit te sien, dit te waardeer en iets goeds daaroor uit te spreek. Dit is wat hy doen met sy seun se doop. Toe hy kyk na sy seun wat uit die water kom, toe sê hy, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehaag het. Hy sê, ek sien jou. En ek sien iets goeds. Die een Engels vertaling sê, I find delight. You've got my favor. I'm well pleased. Ek vind genot. Ek waardeer. Dit is goed. En 'n mens kan eintlik nie die lewe van Jesus en sy bediening verstaan, as jy nie hierdie gebeurtenis in ag neem nie. Want hier is sy identiteit gevorm, die idee wie hy eintlik is. Hier is sy bewussyn gevorm. Ek is 'n geseënde. En die Vader vind genot in my lewe. En van hierdie plek af gaan hy uit en bedien hy. En waar hy gaan, seën hy. Ek meen, ouers kyk na hom en dan sê hulle, waar is my kind? Ek moet my kind by hom uitbring. Dat hy my kind net kan seën. Dat ek kan sê wat hy sien en hierdie goed kan uitspreek oor my kind. Want is groot en die effek daarvan is baie groot. Nou kom Petrus en dan sê hy, dis ons roeping. Nie skelwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat jy weet dat jy hiertoe geroep is. Petrus sê, dis ons roeping, ons moet seën. Hy kontrasteer dit met
skelwoorde. Dit is een moeilijke woord om te vertalen. Dit is ook om hy op soveel manieren vertaal word. Die ene Afrikaanse vertaling sê, kwaad praat. Maar nie kwaad praat nie. Die ene Engelse vertaling sê, don't curse, bless. Die teenoorgestelde van seën is kwaad praat. Dit is om te vloek. Dit is eigenlijk om te vervloek. Dit is om in plaas daarvan raak te zien, te ignoreren. Of als ik zie en ik neem waar, dan zie ik niet iets goeds niet. Ik zie niet potentieel niet, ik heb geen waardering niet. Maar die teenwoordigheid, die energie of die passie bedreig mij. En ik zeg, ik spreek kwaad. Ik zeg, wat zoek jij hier? Ik zeg, dit zal beter wees zonder jou hierso. Jy irriteer my. Wie denk jy is jy? Dit is wat het beteken om kwaad te praat. Is die kleine oukie van 2 jaar oud, klaar geëet het, dan is al gewoonlik so 'n spontane ontploffing van lewe wat plaasvind. Kos trek, en als geluide wat uitkom, en hy skop, en hy kry sulke styf trekkings. Wat is die effek van daardie lewe op jou? Dikwijls sal ons sê, sit stil man, kry maniere, dis nie hoe een mens maak met die kos nie. Wat is dit? Dis precies die teenoorgestelde van een seun. As jy in een vertrek en kom, ons daar 2 soorte mense, die wat kwaad praat, en die wat seun oor jou uitspreek. So daar is die wat sê, jy is welkom hier. Is nie net woorde nie, dis een gevoel waarmee ek sit, dis een oriëntasie, dit is hoe ek kyk na jou. En ek sê, dis hoe goed dat jy hier sal wees, want ek dink en ek sien, dat jou teenwoordigheid een baie goeie positieve bijdrage gaan maak, tot hierdie bijeenkomst. Jy het iets wonderlik in jou, wat jy gaan gee, in hierdie bijeenkomst. Dit is een seën. Een kwaad praat is, wat soek sy? As ek geweet het, sy gaan hier wees, gaan ek nie gekom het nie. Wie dink sy is sy? Het is om bedreig te word dier die teenwoordigheid, het is om te wens, jy was eerder nie hier nie. Nou wil ek jou vraag, lewe ons in een kultuur wat geneig is om te sien, of lewe ons in een kultuur wat geneig is om kwaad te praat? Hoe lyk die omgeving waarin jy leef en met watse houding en ingesteldheid kom jy in 'n omgeving in en wat doen jy primêr? Petrus noem dit, want dit was die neiging van die tyd waarin hy geleef het. En Paulus sê, luister, ek wil net vir julle sê, in die laaste dae, 2 Timoteus 3 vers 1, gaan daar baie moeilike tye kom, want mense gaan kwaadpraters wees. Is het gaan kenmerkend wees van die kulture wat gaan kom, dat ons nie sensitiviteit gaan hê vir seën nie. En waar ons eerder moet hierdie ingesteldheid in 'n plek sal inkom, na mense sal kyk en hierdie woorde sal uitspreek oor hulle. En die effek daarvan is groot. Kijk, om net te skel of om kragwoorde te gebruik, as die taxi voor jou inry, as jy 'n paar ure se werk verloor op die rekenaar, as jy by die golfbaan staan en die balletjie kry skielike intelligensie van homself en hy gaan na 'n plek toe wat hy glad nie ingestuur is nie, en jy gebruik woorde, is klein saakies daai. Dis om griep te hê, is om met kanker te sit, as jy kwaad praat, as jy vervloek. Want die effek is vormend op jou lewe. Vandag is daar teoloë, sosioloë, psigoloë, filosowe, wat skryf rondom hierdie groot fenomeen van seën en 'n seën uit te spreek. En daar word groot klem gelê op die feit dat 'n seën deur sy pa geseën moet word. Daar word groot klem gelê op die feit
dat de dochter deur haar ma geseën moet worden. Je moet die woorden hoor. Dit wat in jou is, moet erken worden, moet uitgebring worden. Dan moet hier goed gesprek worden over jouw toekomst. Je moet geseën worden. En als dit niet met jou gebeur nie, dan ga je met de wond en met de groot honger deur hier die leven. En jy soek een seën. En dikwijls kan jy nie jou hand daar op lê nie. En weet jy nie wat die leemte en die doodsheid en die grysheid is waarmee jy deur hierdie lewe gaan nie. Jy is nie geseën nie en die effek is groot op jou lewe. Daarom sê Petrus seën. Hy sê as jy 'n goeie lewe wil hê, seën. En dit is sy uitgangspunt. Dit is een baie beter leven saam met God. En saam met Christus. Word soos hy. Doen wat hy doen. En jy gaan voel soos hy voel. En jy gaan een leven hê soos hy een leven het. Seën. Moet nie skel nie. Jakobus skryf en sê, luister hier, daar kom skelwoorde en daar kom seën uit jou mond uit. Dit hoort nie so nie. En nou is ons beginpunt, sekerlik een bewussyn van seën en kwaad praat, maar ook van hoe dit in my lewe is, sodat daai beweging en groei en oorgang in my lewe kan plaasvind. So hier is die uitnodiging, seën. Hoe kan ek dit doen? Wel, een leven van seën kom in die eerste plek deur te sien, deur waar te neem. So, ek sien jou. As daar iets is wat my tref in die evangelies, is dit die feit dat Jesus gesien het. Want Johannes praat daarvan. Hy is 90 jaar oud, toe hy sy brief skryf. Hy was, baie kenners mens, so 16 jaar oud gewees, toe Jesus die eerste keer gesien het, en toe Jesus hom gesien het, hy onthou dit. Hy sê, Johannes 1 vers 40, hy sê, dit was 4:00 die middag, toe hy na my kyk. En toe sien hy my. Matteus skryf, die evangelieskrywer, Matteus 9:9, hy het na my gekyk, en toe sien hy 'n man, hy was 'n tollenaar. In die geskrifte wat ons het, is daar verwys na tollenaars as asblikhonde. Hulle was nie gesien deur die Jode as mense nie. Hulle het gesê, hulle kan nie hemel toe gaan nie. Sê, een van die probleme is, hulle het nie tyd nie. Hulle het te veel sondes gedoen. Hulle het nie tyd om al hulle sondes te bely nie. Maar hier kom Jesus, en hy sien 'n man. Hy kyk na my anders as wat enige iemand anderster na my kyk. Daar is hierdie gesin wat 'n moeilikheid is. Die man en vrou is besig om uit mekaar uit te dryf, en hy wil nie gaan vir hulp nie. En sy manier om te deel met hierdie spanning is om net te verdwyn. En niemand weet wanneer hy huis toe kom en waar hy is nie. En die dogter vat iets by die skool wat nie aan haar behoort nie. Dis vreemd. Want is nie iets wat sy wil hê nie, en is nie iets wat sy nodig het nie, en sy doen dit nie om enige iemand te beïndruk of in die groep in te wees nie. Sy land by die skool hoof en hy sê, ons sy ouers moet laat weet. Om saam te besluit hoe ons sal deel met hierdie onaanvaarbare gedrag van jou. En sy steek haar hand na sak en sy haal 'n telefoonnommer uit, en sy sê, ja, bel hom asseblief, dis my pa se nommer, ek wil hê, hy moet kom asseblief. Nou, jy hoef nie 'n sielkundige te wees om 'n aanvoeling te hê dat haar kleptomaniese gedrag dalk verband hou met die feit dat sy voel sy is onsigbaar. En haar pa sien haar nie en hy gee nie regtig om nie. En sy soek na 'n pa se aandag. In ons kultuur kan ons dit dikwels afmaak en ons sê, hy soek net aandag of sy soek net aandag. Maar ek wonder,
Of die klein sienkie wat in die speelparkie speel en die hele tijd sê, kyk pa, kyk ma, of hy regtig net een egocentrische behoefte aan aandag nodig het, en of hy eindelijk soek na sien my. Hy soek een sien. Het, hierdie meisiekies wat so wacht vir Justin Bieber, sien my, hè? En het julle gesien wat sy effek het op hulle, as hy hulle sien? Een man is so charismatische ding, hy vat net so na dan, raak sy flauw, dis ongelooflik, hy het my gesien. Wat is dit in ons, wat is dit in ons, wat ons in die touw laat staan? Dat die skrywer van die boek net vir my moet een woord gee. Huh? Daar is psychodynamica achter dit. Daar is iets achter dit wat sê, ek het een groot behoefte om erkend te word. Om net gesien te word. En sien iets in my. En sê iets vir my. Sien my. Een van die beste films nog ooit is Avatar. Jy sal het weet as jy smaak het in diep inzicht. Hulle kom in die fliek. Dan groet hulle mekaar. En dan sê hulle vir mekaar, I see you. Dis die Sanskritse namaste. Ek sien iets, en ek sien iets van God in jou. Ek herken jou teenwoordigheid, en dat daar in jou iets wonderlik is. En dis die tweede groot ding, om te waardeer. Ek kyk na jou, en dan sien ek iets wat my genot verskaf, wat ek waardeer. Dis dalk net die atmosfeer van jou teenwoordigheid, is dalk jou belichaming, is dalk een gave, een vermoë, een gesindheid, is enige iets in jou, wat ek sien, en dan sê ek dit vir jou, die effect daarvan is krachtig en groot. Je weet, een van die beste muziekblyspelle wat daar is, is hierdie een. Man of La Mancha. As jy het nog nie gesien het nie, is daar een groot bouwsteen in jou opvoeding wat kort. Is een wonderlijke story. Van een middeleeuwse ridder, Don Quixote, wat op reis is, en jy onthou hom dalk wat die windmelens begin te veg. Maar hy kom in die dorpie in, en dan ontmoet hy een straatvrou, een sekswerker. En hy hanteer hy haar met groot respek. En hy merk sekere goeie hoedanighede en deugde in haar op, en dan noem hy dit vir haar. Sy is baie suspicious. Sy ken mans. Sy weet wat wil hulle hê en wat wil hulle doen met haar. Maar dan sy half onkant gevang, want hy stel nie belang in dit nie. Dis nie hoekom hy hierdie goed doen nie. Dit gaan oor haar. En hy spreek hierdie goed oor haar, en hy verander haar naam, hy sê vir my is jy Dulcinea. En sy begin te wonder, het ek nie dalk van hierdie hoedanighede waarvan hy praat nie? Jy sien, hy het haar geseën. En sy begin te ontdek, maar hierdie goed is in my ook. En sy verander haar lewe, haar identiteit skuif. Maar dis wel baie moeilik om in hierdie nuwe lewe in te gaan, want die hele omgewing is een omgewing van kwaad praat. En hulle sê van, wie denk jy is jy? Dis nie wie jy is nie, jy is goed vir niks nie, daar is net een ding wat jy kan doen. En sy val terug na haar ou lewe toe. En Don Quixote, op sy sterfbed, sing hy hierdie lied, To Dream the Impossible Dream. Ken nou? To Beat the Unbeatable Foe. Wonderlijke lied. Maar is net in een muziekblijspel waar je op jou sterfbed sing en die noot hou tot die einde toe en dan het hy met sy laaste asem nog iets om te sê en dan roep hy en dan trek hy aan haar en sê van, you are Dulcinea. Don't let anybody tell you anything else. You are Dulcinea. Dis 'n seën. Hy spreek het oor haar uit. Dit is wat hy sien, dit is die realiteit van wie sy is.
En is die woorde waarmee gaan in haar leven verander vir altyd daarna. In die derde plek is dit om iets te spreek. Jy sien dit, jy waardeer dit, jy spreek dit. Jy spreek wat jy sien, maar dit is baie keer woorde van waardering. Maar dan is daar hierdie ietsie ekstra omtrent dit wat jy bysê. Dat die effek van dit groot is op jou leven en groot kan wees op jou leven en dat daar vir jou iets goeds in die toekomst voorlê as gevolg van dit wat in jou is en wat jy het. Dit daar so 'n profetiese dimensie wat dikwels gepaard gaan met 'n seën. Nou groot story van seën in die Bybel is die van Jakob en Esau. Onthou dit, maar dit was 'n tyd wat 'n seën erken was. Dit was iets groots. Dit was 'n realiteit vir die mense van daai tyd. Jy kan nie sonder 'n seën leef nie. En daarom moet jy die seën van jou pa ontvang. Dit is so groot en belangrik dat Jakob bedrieg sy broer en hy steel die seën by sy vader. Na 'n lang verhaal van versoening kom hy op die einde van sy lewe in Genesis 49 en hy seën sy 12 kinders wat die 12 stamme van Israel is. Hy noem elkeen sy naam. En dan sluit die hoofstuk af met die woorde dat hy elke een spesifiek geseën het met hierdie woorde vir sy unieke lewe wat hy moes lei. So hy kom by Juda en sê, Juda, jy's 'n leeu. Nou weer is 'n ander tyd. Daar is nie so iets soos persoonlikheid en gawes en al hierdie goed en meetinstrumente waarmee ons vandag leef nie. Hulle het na die natuur gekyk en dan sê hulle, jou essens, jou wese, jou belichaming, jou teenwoordigheid en die goed wat jy doen is baie soos 'n leeu. En hy sê vir hom, weet jy, jy's 'n leeu. En die scepter gaan in jou hande bly, jy gaan nooit ondergaan nie. Jy gaan altyd bly regeer. Want dis wie jy is, Juda, jy's 'n leeu. En weet jy wat? Eendag gaan daar 'n leeu uit die stam van Juda uitkom. Jy sal regeer tot Silo kom. Silo is die een wie se reg dit is om te regeer. Dis 'n profetiese woord van Christus gaan deur jou kom. Dis wie jy is. Hy kyk na Josef en hy sê, Josef, jy is soos 'n wille vyeboom. Jy sê langs die muur gebou, maar jou takke gaan oor al die mure. Ou kan jou nie keer nie. Weet jy, niks kan jou kontein nie. Geen kultuur, geen taal, geen gebruik, geen godsdiens. En dan draai jy vrug en jy gee vir almal van jou vrug. En dis net hoe Josef was. Hy gaan Egipte toe, word hy regeerder in Egipte. Hy seën al die nasies van die destydse wêreld en hy deur hom kom uiteindelik 'n klomp slawe in Egipte tot stand wat Israel word, die volk. Dis wie jy is, Josef. Ek het gedink aan 'n paar voorbeelde van seën waarmee ek te doen gekry het. 'n Seën hoor by sy pa. Dit was goed geweest, seun. Ek is so trots op jou. Luister hier. Jy gaan plekke gaan, hoor. En hy het 'n groot maatskappy opgebou wat vir 'n paar honderd mense werk gee. En hy onthou die woorde wat sy pa vir hom gesê het. Jy kan en jy gaan plekke gaan. Ek dink aan 'n ouetjie wat by sy afrigter gehoor het. Luister hier. Ek weet nie of jy agterkom nie. Maar as jy inklim, dan motiveer jy hierdie hele span. Die passie waarmee jy speel is aansteeklik. Ek weet nie of jy weet nie, maar jy's 'n leier. En ek wil jou graag die leier, die kaptein van hierdie span maak. Hoe voel jy daaroor? Dit was 'n draaipunt in sy lewe. Vir die eerste keer het hy gehoor dat iemand so na hom kyk en dat hierdie moontlikhede in hom opgesluit is. Hy het 'n professionele rugbyspeler geword.
Ek dink aan die meisie wat in die klas gehoor het, by die onderwijzer, dat ek jou passie waarmee jy leer, waardeer. En dit is so aansteeklik, ek kan sien dat al jou vriende en vriendinne aangesteek word deur jou passie vir kennis. En jy groei so in wysheid en almal sien die effek van dit op jou lewe. Ek kan net dink dat jy in die toekoms soveel verander sal kan beteken deur die kennis wat jy opdoen. Sy het 'n professor geword. Ek kan dink aan iemand wat vir sy kollega gesê het, ek waardeer het om saam met jou te werk. Jou integriteit, jou ywer, jou grense, die hele manier hoe jy alles doen, is vir my 'n voorbeeld en is aansteeklik. En ek wil net vir jou sê, ek waardeer dit. Ek kan net dink, dat enige iemand saam met jou sal wil werk, want is 'n wonderlike ervaring. Ek leer so baie, baie dankie. Het was nie lang daarna nie, toe het hierdie twee persone 'n vennootskap gevorm in 'n uiterste suksesvolle besigheidsvennoot. 'N vennootskap het tot stand gekom. Ons word geroep om te seën. Is 'n manier van kyk na die lewe. Is 'n ingesteldheid waarmee jy omgaan. Dis om opmerksaam te wees en uit te kyk na goeie goed, dit uit te spreek oor ander se lewens. Dit is nie altyd maklik nie. Dis nie maklik in 'n gesin, veral waar ons deur sekere fases van opvoeding gaan nie. Né? Die whatever fase. Jy gee die grootste seën van jou oomblik wat jy uit die diepste plek van jou lewe gaan haal en hy kyk sy na jou en hy sê whatever. Wat moet ek doen? Hou aan seën. Jesus het nie opgehou omdat mense nie wou ontvang nie. Die Bybel sê hy het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was. Ten spyte van die feit dat ons nie geglo het nie, niks wou gehad het nie, het hy nog steeds die gawe aan ons geskenk. Dis baie moeilik as jy in 'n omgewing is, dalk in 'n werk en 'n huis, waar daar net kwaad praat is. Dis moeilik. Die natuurlike reaksie is om terug kwaad te praat. Dis wat jou instink vir jou sal sê. Petrus nooi ons uit en sê, as jy in so 'n plek is, moenie kwaad praat met kwaad praat vir geld nie. Seën. Ja, dit vra geloof. Dit vra moed. Dis wat Jesus gedoen het. Hy was die voete van Judas. Dis 'n sleutel om die vloek op jou lewe te breek. Dis 'n sleutel. Jy kan nie dat jou ouers jou seën as hulle nie wil nie. Jy kan dit nie vir jouself gee nie, maar Petrus sê, jy kan dit vir ander gee. En as jy dit vir ander gee, dan gaan die Here dit vir jou gee. Dan gaan dit terugkom na jou toe. So. Seën. Maak nie saak wat nie, want jy is 'n geseënde. En kyk of dit beter is en of dit vir jou 'n goeie lewe meebring. Nou daar is ook so iets soos 'n rituele seën. Ons het nou baie gepraat oor 'n manier van lewe. En dis ingestel deur die Here vroeg toe die volk Israel tot stand kom, toe het hy Aaron die hoofpriester gemaak en sy seuns was die priesters. En toe spreek die Here en sê, spreek met Aaron en sy seuns en sê vir hulle, praat die Here nou met Moses, so moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Dis hoe Paulus al sy briewe afsluit. Sy laaste woorde is 'n seën. Hy sê
die genade van Heer Jesus, sy met jou gees, aan die Galasiërs. In Korintiërs sê, mag die genade van ons Heer Jesus, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Gees met jou wees. Jy kan besluit of jy dit ontvang. Jy kan besluit of jy dit glo. Die Heer sê, sê dit. As jy het glo, dan ontvang jy dit nie, vat dit, en die Heer sê, ek sal jou dan sien en dit waar maak in jou leven. Ek wil vanmôre afsluit met 'n seën. Ek wil u vra om op te staan en dit te ontvang. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou vrede gee. Hy is met jou. Amen. Amen. 'N goeie week vir elkeen van u. Dankie.